Hallo julle. Ek het in my lewe al soveel keer my kop gestamp deur verkeerde mense te vertrou. Gedink hulle dra my en my mense se belange op die hart, maar op die ou einde het elkeen maar net na homself gekyk. Johannes skryf sy evangelie juis om ons te vertel wie Jesus is, sodat ons hom kan vertrou en hom kan volg. Hy sê vir ons dat Jesus iets anders is as aardse leiers met voete van klei. Hy is nie maar net 'n fly by night wat een oomblik hier is en die volgende oomblik is hy weg, baie keer met ons geld in sy sak nie. Johannes kom sê vir ons hy is die woord. Ja, hy is self God. Hy was reeds in die begin daar. Ja, alles het deur hom tot stand gekom. Deur die woord het God geskep. En dan staan daar in Johannes 1 vers 14: Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Die Here nooi vir jou by monde van Johannes om saam met hom op reis te gaan en hom beter te leer ken. En as jy vir Jesus beter wil leer ken, is die Johannes Evangelie 'n baie goeie plek om te begin. Want Johannes vertel vir ons wie hierdie God van wonders is. Vertel vir ons van hoe Jesus die lewe benader. Vertel vir ons wat vir hom belangrik is. Wys vir ons iets van hoe God met stikkende, seer mense, afvlerkmense gewerk het en hulle elke keer nader getrek het. Hy leer vir ons hoe om respek vir God te hê. Ek nooi jou, ek gaan vir die volgende paar keer by Johannes vas staan, maar ek gaan dalk baie te stadig gaan, so ek nooi jou om met die Johannes Evangelie te begin en te lees, te luister, te ontdek wie God is en dan te gaan leef soos wat Jesus vir jou leer. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons kan weet dat U anders is as mense met voete van klei, dat U vertrou kan word. Ek bid, Here, dat wanneer ons deur die Bybel blaai, dat ons vir U daarin sal raak sien, vir U sal leer ken, sodat ons U voorbeeld kan volg. Here, U ken ons, U weet wat ons behoeftes is. Asseblief, kom raak ons aan. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Gaan lees, gaan luister, gaan ontdek en dan gaan leef jy. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.